Goeiemiddag vanuit 'n besige en bewolkte Hartenbos. Daar's 'n nuwe sheriff in town. Marlies Beekman. Ek wag vir iemand. Lorenzo Botha. So met 'n wyshuis op Pierewaie. Ek weet nog nie eens wat jou naam is nie. Dis Paul. Jy kom doen 'n paar aktiwiteite met my vandag. Ek het iemand nodig om my huis te spring clean. As jy die hoogste nommer trek, maak ek skoon. As ek die hoogste nommer trek, dan dan los ons die hele storie. She say I sleep.